Goeiedag en baie welkom in juffrou Marks se virtuele klaskamer. Kom ons spring sommer dadelik weg met verkleining. Ek dink ons moet eerder verkleining so skryf. Did you notice the word klein is hidden in the middle of the word verkleining? This immediately tips us off that we will be working with words and their smaller counterparts. To understand verkleining, you have to understand the concept of groot and klein. Groot, big, klein, small or little. Size matters when we're dealing with verkleining. There are quite a few rules that will guide us in how to put a word in the diminutive. Hier is al die letters wat ons achteraan een woord in die verkleining skryf. Here are all the letters that we will add right at the back of a word to place it in the diminutive. Kom ons loer na hierdie baie interessante reël wat verduidelik wanneer ons 'n kie agteraan 'n woordjie sit om dit in die verkleining te skryf. Hierdie reël geld vir woorde met meer as een lettergreep en wat eindig op 'n ng klankie. En al wat ons doen is we drop the G and add the key. Onthou net, 'n gogga, die G vir gogga, kan nie langs 'n K vir koning staan nie. Byvoorbeeld, koning in die verkleining word koninkie, maar geen G in die verkleining nie. Die G val heeltemal weg. Dieselfde met heining word heiningkie, maar weer eens, een gogga en een koning kan nie langs mekaar staan nie en daarom val die g weg. Dieselfde met die woord tekening. Tekening word tekeningkie in die verkleining, maar sonder die g. Toring word toringkie in die verkleining, maar weer eens ook sonder die g. Dieselfde geld vir pisang en rotang. Pisang word pisankie sonder die g en rotang word rotankie maar sonder die g. En dit is hoe jy woorde in die verkleining skryf. Totsiens!